Goeiemôre weer, 24 Mei steeds. Lyk my daar's confusion 'n bietjie in verband met die video wat ek gister gemaak het oor die groenkaart storie. President Trump se administrasie het aangekondig dat almal wat aansoek moet doen met groenkaarte wat in Amerika is, moet teruggaan na hulle lande toe van herkoms en van daar af aansoek doen vir groenkaarte. Dit is nie op die oomblik van toepassing op die mense wat van Suid-Afrika af Amerika toe kom op die refugee program nie. Nou vra baie mense my, "O, waar kan ek aansoek doen vir die groen kaart as ek sit daar in Suid-Afrika?" Jy kan nie van Suid-Afrika af op die oomblik aansoek doen vir groen kaart nie. Die enigste moontlikheid wat jy hier kan inkom op die oomblik is met die refugee program. Of as jy op die H2A program oorkom, maar dan kom jy nie hier met 'n groen kaart, jy kom hier om te werk op plase vir 'n rukkie en jy's dan gone, weer terug. Daai proses. Maar jy kan nie aansoek doen van Suid-Afrika af vir 'n groen kaart nie. Daar's mense wat aansoek gedoen het. Ek het sekere comments gekry vir laas jaar en jaar voor dit vir die Green Card Lottery wat obviously gescam was, want hulle moes baie betaal het. Die Green Card Lottery is op hold. Hy's glad nie in plek nie. So moenie aansoek doen vir die Green Card Lottery en mense betaal nie. Dis 'n scam as hulle jou geld vra. As hy ding eendag weer oopmaak, gaan dit verniet wees. Jy betaal nie vir dit nie. So as die Green Card Lottery stelsel, dis die Diversity Visa Program. As hy eventually eendag weer oopmaak, as hy weer eendag oopmaak, sal dit wees dat dit is verniet. Jy betaal nie daarvoor nie. So moenie vir al hierdie websites en goed val wat hulle sê ons is 'n agency, ons help jou aansoek te doen vir jou green card, sien net vir ons die geld en so aan, die processing fees en daai goeders. Dis 'n scam. Moenie gescam word vir dit nie. So jy kan nie van Suid-Afrika af aansoek doen vir 'n green card nie, glad nie, op nie enige manier nie. Jy moet in Amerika wees. So en hoe gaan jy dit doen? Jy kom hier op 'n refugee program. Na 'n jaar moet jy aansoek doen, of is hier op die H2A program vir 'n hele paar jaar al en nou het jy die vermoë om, nou as jy 'n paar jaar op die H2A program is, 'n pathway te find om 'n green card te kry. Maar jy kan dit nie doen van Suid-Afrika af nie. So, ek hoop daai help die confusion wegvat by mense dat wat wil aansoek doen vir of wat in Amerika wil kom. Jy kan op 'n ander manier hier aankom. Jy kan miskien iemand kry wat jou sponsor, 'n werk. Maar hulle moet bewys daar's geen Amerikaner wat die werk kan doen nie. Dan kan hulle jou sponsor om te Amerika te kom vir 'n werk, maar dit is 'n werkerspermit. Studiepermit, sien van daai tipe goeders. Maar dit is ook redelik beperk op die oomblik met die immigrasieprobleme in Amerika wat president Trump probeer uitsort. Word dit ook beperk. So, wat is die stand van sake met hoekom het hy gesê die mense wat in Amerika is moet teruggaan na hulle lande doen vir aansoek doen vir green cards? Dis al die illegal immigrants wat hier was, wat in die proses is om aansoek te doen vir green cards. Hulle review almal wat hier is kans. So as jy in Amerika is en jy het 'n green card, hulle gaan jou review anyway. En die kans dat hulle jou kan terugstuur is goed as jy is ietsie reg was toe jy aansoek gedoen het nie. So dis die stand van sake op die oomblik, so om nie te veel worry nie. Nee, jy kan nie aansoek doen vir 'n green card vanaf Suid-Afrika nie, vir die wat nog nie dit verstaan nie. Alright, baie dankie. Sien julle later.